Genade en vrede van 'n liefdevolle God. Kom ons bid saam. Liefdevolle God, baie dankie vir hierdie voorreg om weer eens te kom stil word by u woord. Here, dankie dat u nog vandag met ons praat. Heilige Gees, maak ons harte oop, maak ons gedagtes stil, wees saam met ons. Amen. Kom ons lees saam Johannes 12 vanaf vers 20. Daar was ook 'n aantal Grieke onder die mense wat fees toe gekom het om te aanbid. Hulle het na Filippus, wat van Betsaida in Galilea afkomstig was, gegaan en vir hom gevra: "Meneer, ons wil Jesus graag ontmoet." Filippus het gegaan en dit vir Andreas vertel. Andreas en Filippus gaan toe en sê dit vir Jesus. Daarop sê Jesus vir hulle: "Die tyd het gekom dat die Seun van die mens verheerlik moet word. Dit verseker ek julle, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een, maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. Wie sy lewe bo my liefhet, verloor dit, en wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my liefhet nie, sal dit vir die ewige lewe behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom eer. Nou is ek diep ontsteld, en wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur? Maar juis hiervoor het ek gekom vir hierdie uur. Vader, verheerlik u naam." Toe het daar 'n stem uit die hemel gekom: "Ek het my naam verheerlik, en ek sal dit weer verheerlik." Die mense wat daar gestaan en dit gehoor het, het gesê dat daar 'n donderslag was. Ander het gesê 'n engel het met hom kom praat. Toe sê Jesus: "Hierdie stem het nie om my ontwil gekom nie, maar om julle ontwil. Nou kom die oordeel oor hierdie wêreld. Nou sal die owerste van hierdie wêreld uitgegooi word buitentoe. En as ek van die aarde af verhoog is, sal ek almal na my toe trek." Dit het hy gesê en daarmee ook aangedui op watter manier hy sou sterwe. Die mense sê toe vir hom: "Ons het uit die skrif geleer dat die Christus vir ewig gaan bly. Hoe sê u nou dat die Seun van die mens verhoog moet word, en hierdie Seun van die mens, wie is hy?" Toe sê Jesus vir hulle: "Nog net 'n kort tydjie is die lig by julle. Lewe in die lig, terwyl julle dit het, sodat die duisternis julle nie oorval nie. Wie in die duisternis lewe, weet nie waar hy gaan uitkom nie. Terwyl julle die lig het, moet julle in die lig glo, sodat julle mense van die lig kan wees." Dit het Jesus gesê en daarna van hulle af weggegaan en hom skuil gehou. Omdat ek geen ander keuse het as om by die huis te bly nie, is dit nou vir my moontlik om dinge te doen wat gereeld afgestel word, omdat ons eintlik baie besig is, wanneer ons nie gevra is om by die huis te bly nie. En een van die projekte wat ek aangepak het ek is nog besig daarmee, is om papiere, kaartjies en briewe en foto's uit te sorteer. En ek het besef en ontdek dat deur die jare het ek eintlik vergeet van al die spesiale mense en die wonderlike mooi oomblikke. En hierdie tye waar ons hierdie mense in ons lewens het en hierdie oomblikke, dit het my laat besef dat dit is saadjies wat in my lewe gesaai is. Maar ook het ek die geleentheid gehad om saad in ander mense se lewe te saai. Baie van die name wat op die kaartjies is en die briewe is, het ek eintlik al vergeet.
maar dit het my herinner hoe God elke oomblik van my lewe gebruik het om hom te verheerlik. Maar hierdie verheerliking gaan ook gepaard met opoffering in ons lewens. En wanneer ek besef dat elke gedeelte van my lewe, dit het dit moontlik gemaak dat ek die lig sien. Maar hierdie gedeeltes is ook gevul met pyn, baie vreugdevolle tye, onsekere tye, en dan net ook die alledaagse. Hierdie skrifgedeelte vandag praat met my oor hoe Jesus sy lewe vir ons opgeoffer het. En deur die lyding en hierdie opoffering maak hy dit moontlik vir ons om hom te volg. In daardie tye wanneer ons pyn, vreugde, onsekerheid en die gewone beleef, kan ek sê vir myself, sien ek nie altyd Jesus nie. Maar die woorde van Jesus in hierdie skrifgedeelte, Jesus sê, nou is ek diep ontsteld, en wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur? Dan besef ek weer eens dat elke gedeelte van my lewe het 'n doel. En dan kan ek saam met Jesus vandag sê, maar juis hiervoor het ek gekom, vir hierdie uur. Vader, verheerlik U naam. Ek wil vir jou nooi vandag om saam met my hierdie woorde en saam met Jesus te sê, dat in elke gedeelte van ons lewens, wat dit ook al mag behels, dat ons saam met Jesus sê, Vader, verheerlik U naam in my lewe. Kom ons bid saam. Vader, Seun en Heilige Gees, baie dankie vir die voorreg dat U weer eens vandag vir ons herinner, dat elke gedeelte van ons lewens belangrik is, omdat U 'n doel het daarmee. En Here, op die oomblik mag ons dit miskien moeilik vind, omdat die lewe heeltemal anders is as wat ons gewoond is. Maar ons wil saam met Jesus vandag sê, Vader, verheerlik U naam ook in hierdie tyd. Laat ons die lig sien en gee vir ons die geleentheid om saadjies te saai en dat ons kan besef dat U werklik 'n doel hiermee het. Ons is dankbaar. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.